Baie welkom hier by ons in die kombuis. Die kombuis is mos die plek waar die dinge gebeur, waar ons koffie drink, waar ons gesels, waar kos gemaak word. Is amper die plek waar een mens die meeste van jou tyd deurbring. En al wat sleg is van een kombuis is, as die persoon wat die kos voorberei een kant moet wees en die ander mense sit in die TV-kamer of in die sitkamer en gesels. Karen sê altyd, sy begeer 'n oopplan kombuis, want sy wil toch nie uitmis op die geselskap wat gebeur, terwyl sy besig om kos voor te berei nie. Ons gaan vandag lees hier uit Lukas 10 vers 38 tot 42, waar twee vrouwens ook besig is, een in die kombuis en een sit by die gasse gesels. Maar kom ons lees daarvan hier in Lukas 10. Terwyl hy op reis was, het Jesus by 'n sekere dorpie gekom, waar 'n vrou met die naam Martha hom as gas ontvang het. Sy het 'n suster met die naam Maria gehad, wat by die Here se voete gaan sit het, om na sy woorde te luister. Maar Martha was besig met al die voorbereidings. Sy kom toe daar en sê, Here, pla dit u nie dat my suster my alleen los om te bedien nie? Sê toch vir haar om my te help. Maar die Here antwoord haar, Martha, Martha, jy kwel en ontstel jy oor so baie dinge, maar net een ding is noodsaaklik. En Maria het die goeie deel gekies. Dit sal nie van haar weggeneem word nie. Martha wou seker ook baie graag by Jesus sit, met hom gesels en sy woorde luister, maar sy het verantwoordelik gevoel vir die kosvoorbereiding. Want hoe ontvang jy nou 'n gas en jy het niks om voor te sit nie? Dit het haar gepla dat haar suster haar nie help nie. Maar wat haar die meeste ontstel het, was dat Jesus niks sê nie. Dat Jesus nie haar suster aanspreek en sê, maar gaan jy help vir Martha nie. In so'n mate het haar ontstel dat sy op die oond vir Jesus sê, Here, pla dit u nie, hinder dit u nie, dat my suster my alleen laat kos voorberei nie. En dan antwoord Jesus en hy sê, Martha, jy is oor baie dinge ontstel en oor baie dinge bekommerd. Maar is net een ding wat nodig is. En dan sê hy, weet jy wat? Maria het die beste deel gekies. En dit wat sy gekies het, kan nie van haar weggeneem word nie. En dit laat die mens dadelik wonder, wat is hier die een ding waarvan Jesus praat? Wat is hier die beste keuse of die beste deel wat Maria gekies het? En Jesus wil eintlik sê, om by my te wees. Om na my woorde te luister. Jesus praat hier eintlik van 'n lewende, intieme verhouding met Jesus Christus en 'n bereidwilligheid om by hom te wees en te luister na sy woorde en op die oond ook te doen wat hy sê. Jesus se antwoord laat ons 'n bietjie dink oor wat is werklik belangrik in die lewe. Help ons om ons 'n bietjie ons prioriteite in plek te kry. Dit laat my ook dink aan wat Jesus gesê het toe die duiwel hom kon versoek daar in die woestyn en vir hom gesê het, maak van hierdie klippe brode. En toe antwoord Jesus, maar 'n mens kan nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God kom. Ons as mense is ook mos oor baie dinge bekommerd. As dinge nie verloop soos ons graag wil hê nie. Wat gaan ons eet? Wat gaan ons drink? Wat gaan ons aantrek? Hierdie dinge hou ons so besig dat ons op die ou nie tyd het om by Jesus te gaan sit, by hom stil te word en te hoor wat hy sê nie. En dis hoekom Jesus ook in Matteus 6 vers 31 tot 33 die volgende sê, julle moet julle dus nie bekommer en vra, wat moet ons eet, of wat moet ons drink, of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet toch, dat julle dit alles nodig het. Nee, beuiwel julle allereers vir die Koninkryk van God, en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al die dinge gee. Die vraag is natuurlijk, waar is jou kombuis? Wat is dit wat jou so besig hou, dat jy nie tyd het om stil te word by Jesus nie? Om te stop dit waarmee jy besig is, om dit eers te laat staan, om sommer by sy voete te sit, om net by hom rustig te word, om sommer net sy teenwoordigheid te geniet nie. Wat is dit? Is dit jou werk? Is dit jou sosiale lewe? Is dit jou sport? Is dit jou selfoon? Wat is dit wat jy as verskoning gebruik om nie by Jesus uit te kom nie? Wat hou jou weg? Wat keer jou om na hom te luister en net tot stilstand te kom, sodat jy sy woorde kan hoor? Die beste keuse waarvan Jesus hier praat, die keuse wat Maria gemaak het, het ook 'n tipe van 'n belofte of 'n seën, want hy sê, dit sal nie van jou weggeneem word nie.
Maria het hier tot stilstand gekom. Sy het alles gelos waarmee sy besig was. Sy het by Jesus gaan sit en geluister na wat hy vir haar wil sê. Sy het eintlik Jesus 'n voorbeeld gevolg, want dis wat hy ook gedoen het. Want die mense het hoë eise aan hom gestel. Hulle het agter hom aangegaan. Hulle het hom gevolg oor waar hy was. En so het hy ook soms weggeglip. Soggens vroeg of in die nag, dan het hy na 'n eensame plek gegaan en het hy met sy vader gaan praat. Dit wat hy by sy vader gehoor het, het hy weer van mense gaan sê. En het niks gedoen wat sy vader nie vir hom gesê het nie. Die beste deel is om by Jesus' voete te wees. Om by hom te gaan sit en na hom te gaan luister. Om te gaan hoor wat hy sê. Vandag kan ons dit ongelukkig nie meer fisies doen nie. Ons kan nie fisies by Jesus gaan sit, met hom praat of net luister wat hy sê nie. Maar gelukkig het Jesus ons nie alleen gelos nie. Hy het die Heilige Gees vir ons gestuur. Hy het gevra sy Vader die Trooster stuur wat vir altyd by ons sal wees. En daarom moet ons ook net tot stilstand kom. Daar waar ons kan stil wees, waar ons nie kan besig wees met dit wat ons altyd so besig hou nie. En dat ons ook net oopstel vir sy Gees. Dat sy Gees ons kan leegmaak van ons eie selfsugtige begeertes, die dinge waarmee ons so besig is. Hier waar alles net om onsself draai. En dat sy Gees ons sal vul met sy liefde en sy vreugde en sy vrede en sy blydskap. Maar wat die Gees ook vir ons denke kan vernuwe, ons kan help om God se wil te verstaan, om te onderskei wat van God belangrik is. En dat sy Gees ons ook kan lei en kan herinner aan dit wat Jesus gesê het toe hy op aarde was. Het die seën of belofte waarvan Jesus praat, wat nie weggeneem kan word nie. Dis hierdie vrede, hierdie rustigheid, hierdie vreugde, wat net Jesus vir ons kan gee, soos by sy voete sit en na hom luister. Dis hierdie gewaarwording waarvan Psalm 23 praat, as David sê, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. En hy praat van die vrede en die rustigheid en die leiding en die krag wat die Gees omgee. Want dis hierdie oomblik as ek stil raak by die Here, as ek luister na hom, dis wanneer ek my wysheid en my insig kry, waar ek my krag kry en my moed kry om die dag aan te pak en die uitdagings van die dag te deurstaan. Ek wil graag afsluit met die vraag, waar is jou kombuis? Waarmee is jy so besig dat jy nie regtig tot stilstand kom nie, om na die Here te luister nie? Want as jy so besig is, gaan jy sy stem nie hoor nie. Maar as jy tot stilstand kom, dan gaan jy hoor wat hy sê, en jy gaan sy teenwoordigheid beleef en geniet. Amen. Onse Vader wat in die hemel is, baie dankie dat ons met u kan praat in die naam van Jesus Christus. Dankie o Heilige Gees dat u by en in ons is, dat u die een is wat ons herinner aan dit wat Jesus gesê het toe hy op aarde was. En ons wil vanmôre kom bely dat ons so besig is. So besig om die dinge te doen wat ons dink ons moet doen. Dat ons nie tot stilstand kan kom nie. Dat ons ore in ons gedagtes in ons innerlike gesluit is en nie oop is vir wat u vir ons wil sê nie. Dat ons u nie hoor nie, dat ons u nie beleef nie. Maar Here, wil u ook vir ons help om tot stilstand te kom. Om te los dit waarmee ons so besig is. Om sommer net by u voete te sit. En om u te hoor en u te beleef en u te geniet. Dankie vir die wonderlike gawe van gebed, om met u te kan praat, om ons hart voor u uit te stort, om ons behoeftes bekend te maak, maar ook om sommer net voor u te kan stil word, sodat ons u kan hoor. In Jesus naam. Amen.